Eendag het 'n boer se donkie in 'n put geval. Die dier het ure lank jammerlik gehuil terwyl die boer probeer uitwerk het wat om te doen. Uiteindelik het hy besluit die dier is oud en die put moes in elk geval toegemaak word. Dit was eenvoudig nie die moeite werd om die donkie uit te haal nie. Hy het al sy bure genooi om te kom help. Hulle het elkeen 'n graaf gevat en begin om grond in die put te gooi. Aanvanklik het die donkie besef wat gebeur en verskriklik gehuil. Toe, tot almal se verbasing, het hy stil geword. Na 'n paar grawe vol grond het die boer uiteindelik weer in die put afgekyk. Hy was verstom oor wat hy gesien het. Met elke skop grond wat op sy rug geval het, het die donkie iets ongeloofliks gedoen. Hy het dit afgeskud en 'n tree hoër gestap. Terwyl die boer se bure aangehou het om grond op die dier te gooi, het hy dit elke keer afgeskud en weer 'n tree hoër gestap. Kort voor lank was almal verbaas toe die donkie oor die rand van die put uitstap en vrolik wegdraf. Die lewe gaan grond op jou gooi. Allerhande soorte grond. Die geheim om uit die put te kom is om dit af te skud en 'n tree hoër te gee. Elke probleem is 'n trapklip. Ons kan uit die diepste putte kom deur net nie op te hou nie en nooit moed op te gee nie. Skud dit af en gee 'n tree hoër. Filippense 4 vers 6 en 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus.